Jakob en sy mense se sage duur voort, bary die goeie en die slegte. Nietemin, bewaar die Here vir Jakob hulle en toon dat hy deurgangs by sy verbondsbelofte hou. Hierdie week kyk ons verder na Jakob se verhaal, nadat hy weg is by Laban en op pad terug huis toe is, om uiteindelik sy broer Esau, die slagoffer van sy verraad, in die oë te kyk. Die vraag is net, wat gaan sy broer, wat hy so verskriklik te nagekom het, nou aan hom doen? Gelukkig vir Jakob en te midde van die vrees vir Esau se reaksie, verskyn die Here, die God van sy voorvaders, weer aan hom. Hierdie gebeurtenis is 'n inleiding tot iets wat later as Jakob se benoudheid bekend sal staan, soos ons lees in Jeremia 30 vers 5 tot 7 wat in die ou Afrikaanse Bybel 'n tyd van benoudheid vir Jakob genoem word. Daardie nag het Jakob die bedrieër Israel geword, 'n nuwe naam sodat hy weer kan begin. 'N Begin wat uiteindelik tot die totstandkoming van 'n nasie sal lei. 'N Nasie wat na die Bybelkarakter vernoem is. Met ander woorde, ten spyte van al die foute wat begaan word, is die verhale oor die patriarge en hulle huishoudings in die skrif opgeteken om te toon dat die Here getrou is, dat hy al sy beloftes nakom en doen dit ten spyte van sy kinders wat lyk of hulle soms alles in hulle vermoë doen om die vervulling van daardie beloftes teë te werk. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat 4 Junie.